eerste plek kan ik veel zeggen, ik blij dat ik niet gedink nie. Want ik denk dat ze beseffen wat ze arena spelen, dat ze daar meer fouten gemaakt. En ik denk dat spreekt baie van die, karakter wat in die span is. Hulle is doeners, hulle volg huise, leiding slaafs na somtijds en dit is briljant. So, ek denk hulle is opgewonden, ek denk huise is voete, Nicoli, wat weet, hulle het rarig jonge ouds wat gedink wat niemand denk, maar ek weet, ek het vandag, wil ek sê nou, ek het een speciale sachte plek vir jongens wat nie vandag op die veld was. Ons is een groep van 54 en hoewel dat lombeserings was, kom ons sê die beste deel van 45 was altijd beskikbaar en hulle het nie een oomblik hulle voet van die petel afgehaal nie, hulle aangehou glo, aangehou contribute en ek wil vandag my hoed eintlik maar tip vir hulle, want jy weet, soos William Smallsmith het in al die games gespeel behalwe die uitspeel rond is, jy weet, so daar is het klomp ouens wat unsung heroes is vanavond en behind the scenes soos die management wat nooit altyd die krediet kry nie en vir my was het vandag. Meer oor hulle. Ek dink ons in Suid-Afrika gaan mekaar nie altyd die son op onder ons kyk wat op ons kyk nie en lewens wat vandag wat nie op die veld was nie wat daar hartseer is na so groot wen, jy weet, kan nie help om hulle op my hart te dra nie.